My naam is Anlia van der Kolf. Ek is in primêre skool Woester. My gedig se naam is Die Nuwe Waghond deur Jackie Jacobs. Uit by die nuwe waghond, die brak se naam is Fluffy. Hy het rye tande en hy knor, maar hy kan nie blaf nie. Sy vel is groen en skibberig. Dis ongewoon vir 'n hond. Hy lê die heel dag in die son daar langs die swembad rond. Hy wil nie hondekos eet nie. Miskien maak dit hom maar hy lek sy lippe gulsig af wanneer hy die posman gewaar. Die mense in die parkie skrik hulle skoon slap. Elke oggend as my oupa met sy fluffy hond gaan stap. Iets is fout. As jy my vra, kort oupa dalk 'n bril. Ek vermoed sy nuwe waghond is 'n krokodil.